Hello. Ja nee, hier is 'n nuwe fase, of 'n nuwe, ja, mens kan dit seker 'n fase noem as jy sou wou, nuwe situasie waarin ons ons bevind met DKBK. En dit is om bietjie akoestiese sessies te doen van die liedjies wat ons nou opgeneem het en so aan. En dit is 'n soort van 'n solo projek wat die kastige leier van DKBK nou wil aanpak. En ja, ons oorweeg om te kyk om miskien bietjie jou Aiden by te bring op 'n stadium en dan net gitaar en bas te gooi. En so 'n bietjie sang, gitaar, bas by mekaar te kry sonder enige instrumente. Net so 'n bietjie lewendig vir die lekkerte. Maar ons praat nog daaroor, ons het nou nog nie besluit geneem wat ons daar gaan doen nie. Maar intussen tyd gaan ons 'n bietjie die akoestiese sessies ook probeer by mekaar kry. Nou, die eerste wat ek in hierdie reeks doen, kan jy nou glo, dis nou die eerste. So 'n paar jaar terug, hele klompie jaar terug man, van julle was nog nie eens gebore nie. Is al nie so lank terug nie. 1999, toe toe Aiden in studietyd, nee ek jok, was nie studietyd nie, na eksamen, toe het hy gekom met, want kyk, na eksamen het jy niks gehad om te doen nie, so dan skryf jy nou maar nonsens. En toe het hy nou gekom met hierdie Sarah gaan kuier by Karel besigheid, weet, nou tot nou toe nie, waar kom hy daar aan nie. Ons gaan eendag bietjie vir hom vra, dat hy vir ons verduidelik, jy weet, waar kom die storie vandaan. Maar nietemin toe, jare later, seker 20 jaar later, 2019, 2020, en daar rond 20, 21 jaar later, toe het ek nou uiteindelik 'n idee gekry oor hoe om die liedjie nou volledig te maak. So kom ons gaan hoor bietjie wat het met Sarah en Karel se kuiertjies gebeur. Sarah gaan kuier by Karel, Sarah gaan kuier by Karel, die een eet pap, die ander drink sap, o Sarah gaan kuier by Karel. Hulle was chommies, het mekaar goed geken, terwyl ek al die noontjies se harte wen. Er was so dat chommies het hou nie gesê, maar wel so nou en dan die zonnetjie vasgeknyp. O Sarah was 'n boerseun, o Karel was perfyn, die een werk in die kunste, die ander in die myn. Sarah gaan kuier by Karel, Sarah gaan kuier by Karel, die een eet pap, die ander drink sap, o Sarah gaan kuier by Karel. Hulle was bakkers, alles saam gedoen, het self dieselfde girls gesoen. Ek het al gevra, maar hoe gaan nou maar, as hou nou op dieselfde nooi verlief raak. Maar hou sê agterplan nie, dit maak glad nie saak, as Harel en nou Karel sal net bly droog maak. Sarah gaan kuier by Karel, Sarah gaan kuier by Karel, die een eet pap, die ander drink sap, o Sarah gaan kuier by Karel. Want daai filosofie klop nie lekker nie, dit het toe werklik gebeur. O Sarah laat 'n meisie, o Sarah swaai sy vuisie, want hy sê sy het met Karel flankeer. Sarah is kwaad vir Karel, Sarah is kwaad vir Karel, nou kan jy nie meer, hy mag mekaar seer, o Sarah is kwaad vir Karel. Sarah gaan kuier by Karel. Daar sê hy.